Okay, TikTokers, hier is ons met derde een reeds. Ek het nou op die vorige keer net gepraat oor die website. En wanneer jy op 'n website is, as jy reeds 'n website het, is dit goed. Maar weet jy wat gebeur as iemand op 'n website is? Het jy al gesien as jy op die internet gaan, jy gaan na 'n website toe en dan pop daar iemand op en praat met jou, verstaan? Nou, daai is 'n ding wat jy noem met LOR's. Nou, LOR's, jy moet na 'n kliënt kan kyk wanneer hy op jou website is, in die sin van jy moet goeie diens kan lewer en jy moet kliënt help om te kry wat hulle wil hê, verstaan? Omdat dit gaan alles oor aan die einde van die dag, jy moet kan integrate met jou kliënte wat belangstel in jou produk. En boonbehalwe al die ander dinge wat jy gaan moet doen rondom dit. Jy gaan die kliënt moet kwoteer en so meer en so meer. Maar daai gedeelte is ook, jy noem dit LOR. Nou LOR is ook deel van die pakkette wat ek vir julle aanbied, verstaan? So die LOR, julle gaan weer eens vir my net 'n WhatsApp of 'n comment stuur of wat ook al. Die LOR is belangrik, want wanneer 'n kliënt, kom ons sê ons vat 'n car dealership byvoorbeeld, iemand soek 'n Polo. Nou gaan hy op die internet en hy sien, okay, wag, hier is 'n Polo by Piet Pompies Motors, okay. Nee, wat ek weet nie, hierdie kar lyk nie vir my so goed nie. En dan spring hy van daar af na die volgende website. Want daar is baie websites, daar is baie karre. Hy spring na die volgende website toe en daai volgende website kyk hy sê, okay, hier is 'n Polo. Maar as hy 'n ander website, hy LOR het, het hy onmiddellik iemand wat met hom kommunikeer. Onmiddellik vir hom sê, goeiemôre Pietie, hoe gaan dit? Hoe kan ons jou help? Verstaan? Dan bly hy by daai website. Want dan begin hy met Pietie gesels, verstaan? Want daar is iemand wat dadelik met hom begin kommunikeer. Hy scroll nie net en gaan aan nie. So, WhatsApp weer eens, WhatsApp my, WhatsApp weer eens. WhatsApp my, dis die LOR. Want jy kan dit nie mis nie. Jy kan dit regtig nie mis nie. Want jy verloor kliënte wat belangstel, omdat die internet het alles. Verstaan? En daar is baie mense, as jy karre verkoop, daar is baie van dieselfde karre wat verkoop word, verstaan? So, dink daaroor. Vir 'n oomblik, WhatsApp my. Stuur my 'n boodskap. Cheers.